Goeiemôre almal, lekker om weer vanoggend saam te wees. Hoop dit gaan goed met julle almal. Hierdie week praat ons oor om gevul te wees en aangehou vol te wees met die Heilige Gees. En elkeen van ons het die Heilige Gees as ons helper en hy wil hom graag uitstort op elkeen van ons. So vanmôre lees ek in 1 Korintiërs 14 vanaf vers 1 sê die volgende: Jaag die liefde na en beywer julle met die oog op die geestelike gawes, veral om te profeteer. Ons kan onsself beywer om gevul te word met die Heilige Gees. Die Heilige Gees het hierdie groot reservoir van krag wat hy wil uitstort op die Here se kinders. En dis ek en u. Hy wil uitstort op ons. En wanneer ons beskikbaar is, wanneer ons tyd maak, wanneer ons in die woord van God is, wanneer ons bid, wanneer ons die Heilige Gees soek en spasie maak vir hom. En ek dink dis die groot ding, ons moet spasie maak vir hom. Kom vul hy ons met wonders, tekens en krag. En elkeen van ons sal die volheid van die Here kan beleef elke dag. So waar jy is vandag, maak jouself oop en sê: Heilige Gees, kom vul my. En hou aan om dit te doen. Elke dag vat tyd en sê: Heilige Gees, kom vul my nou met u krag. En ons sal sien hoe die krag van die Here deur elkeen van ons werk. En dit maak nie saak waarmee jy sukkel vandag nie. Die Heilige Gees is daar om te help. Kom ons bid saam. Here, ek bid vir elkeen wat kyk en dankie, Vader, dat U Heilige Gees gestuur het om ons te kan vul. Dankie dat daar oorvloed van die Heilige Gees is wat U op die kinders wil uitstort sodat ons aan wonders en krag en tekens kan beweeg as U kinders. En Here, ek bid, vul ons vandag met die Heilige Gees. Amen.